Goeiedag, gedeelte 12, parasha 12, Vayechi, wat beteken hy het gelewe. En vandaagse thema is die verbondsbelofte. In Genesis 50 vers 24 staan en Josef het aan sy broers gesê, gaan sterwe, ek gaan sterwe, maar God sal gewis op julle ag gee en julle uit hierdie land laat optrek naar die land wat hy aan Abraham, Isaac en Jacob met 'n eed beloof het. Omdat Abba Vader het aanvankelijk vir Josef sy opa groeikie Abraham jare vroeger gesê in Genesis 15 vers 13 tot 14. Daarop sê hy vir Abraham, weet verseker dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in een land wat aan hulle nie behoort nie. Daar sal hulle diensbaar wees en verdruk word 400 jaar lang. Maar ek sal ook die nasie oordeel aan wie hulle diensbaar moet wees en daarna sal hulle uittrek met baie goed. Nou hierdie selfde belofte het Abba Vader ook vir Isaac en Jacob beloof en hier is Josef bezig om sy broers te herinner aan hierdie verbondsbelofte. En die vraag is, hoekom herinner Josef sy broers hieraan? Hulle, hierdie broers, die kinders van Israel, is echter dan nou vrugbaar en word 'n baie groot nasie. Hulle het 'n goeie tyd in Egypte, hulle het vermeerder en het buitengewoon magtig geword en is baie geseend in Goshen. So hoekom sou Josef op sy sterfbed vir sy broer sê, maar wat vader sal gewis op julle ag gee en julle uit die land laat optrek naar die land wat hy aan Abraham, Isaac en Jacob met 'n eed beloof het. Josef klou vas aan Abba Vader se belofte. Dis vir Josef so belangrik dat dit die een ding is wat hy wel vir sy broer sê net voor hy sterf. En dit laat my ook denken aan Joshua wat vir die volk van Israel sê in Joshua 23 vers 8, maar die Here julle God moet julle aanhang soos julle dit vandag toe gedoen het. Ons moet aan Abba Vader aanhang. Met ander woorde, Josef en Joshua sê, as daar een ding is wat julle moet doen, is dit om Abba Vader sy woord en sy belofte aan te hang. Jy sien, maak die saak. Hoe goed het gegaan het in Egypte, hoe goed het gaan in die wereld, en of Josef nou die tweede invloedrijkste en die machtigste man op aarde was nie, hy het nooit, maar nooit, Abba Vader se belofte, Abba Vader se droom vir sy volk gelos nie. En die vraag is, wat se belofte van Abba Vader moet jy vandag aan vastlou, met alles aan jou? Tabernakelskind van Abba, moenie los nie, want Abba Vader se belofte, is vas, klou vas aan sy belofte. Josef is so ernstig daaroor dat hy vir sy broers in Genesis 50 vers 25 sê, en Josef het die seuns van Israel laat sweer en gesê, as God sekerlik op julle ag sal gee, bring dan my gebeente hier vandaan op. Met ander woorde, as jy vasklou aan Abba Vader se belofte en wegtrek soos hy beloof het, neem my bene saam. As ek tot sterwe gekom het, vat my bene saam met julle. En dan hoor gegaan, amper 400 jaar later, gaan lees jy in Exodus 13 vers 19, staan daar en Moses het die gebeente van Josef met hom saamgeneem, want hy die kinders van Israel plegtig laat sweer en gesê, God sal eindelijk op julle ag gee, bring dan my gebeente saam met julle hier vanaf af op. Met ander woorde, die dag toe hulle Egypte verlaat het, toe gaan haal Moses eers Josef se bene en vat het saam. Hoekom? Hoekom was het vir Josef so belangrik waar hy begrawe word? Daar is 'n verbondsbelofte. Josef het sy broers laat sweer dat hulle sy bene moet saamtrek. So toe hulle uit Egypte uittrek, toe vat hulle sy bene saam. Daar was 'n belofte van Josef se broers aan hom en 'n nageslag kan nie die belofte uitwis nie. Soos wat Josef vasgeklou het aan Abba Vader se belofte, so het Josef se broers ook en aan die belofte wat hulle aan Josef gemaak het. Net soos wat Abba Vader sy beloftes eer waaraan ons vastleef, so moet ons ook beloftes wat ons maak, moet ek en jy ook eer. So vir 40 jaar trek die Israeliete deur die woestyn met Josef se bene. En hoekom is dit so belangrik? Want dis ook hierdie geloofsdaad van Josef, wat soos al die ander geloofshelde in Abba Vader se Hall of Fame,
opgeskryf is. Want hoor gegaan, Hebreërs 11 is hierdie hall of faith. En Hebreërs 11 vers 22 sê, deur die geloof het Josef aan die einde van sy lewe melding gemaakt van die uittog van die kinders van Israel en bevel gegee aangaande sy gebeente. Met ander woorde, Josef se geloof het gemaakt dat maak nie saak hoe omstandighede gelyk het nie, sleg of goed. Hy het nooit op 'n vader se droom of beloftes gelos nie. En hierdie geloof is nie iets wat ek en jy erf of kan koop nie. Nee, dit is gegrond in die hoeveelheid tyd wat ek in Abba Vader se teenwoordigheid en woord spandeer. En dis iets wat Josef verstaan het. So wat het hulle toe met Josef se bene gedoen? Is dit enigszins belangrik? Wel, Joshua 34 vers 32 in die King James sê, "And the bones of Joseph, which the children of Israel brought up out of Egypt, buried them in Sichem, in a parcel of a ground which Jacob bought of the sons of Hamor, the father of Shechem, for 100 pieces of silver, and it became the inheritance of the children of Joseph." So hoor gegaan, inheritance is die Hebreeus is nagalah, nagalah, wat beteken die gedeelte of portie in die huis van my vader. Die wortelwoord van Nagala is Nagal, wat beteken a stream of rushing water flowing. Met ander woorde, hierdie erfdeel beteken, dis soos 'n stroom of stormvloed van hierdie porsie in my vader se huis wat vloei. Dan, as ons gaan kyk na die woord Sichem, waar Josef se bene begrawe is, beteken dit in Hebreeus place of burden. Die woord sê Sichem behoort aan 'n man genaamd Hamor. Hamor in Hebreeus is die woord vir 'n manlike donkie. Die grond is by hom gekoop vir 100 stukke silwer. Silwer, reg hierdie woord verteenwoordig verlossing. So hier waar hulle Josef se bene kom begrawe, teken Abba Vader 'n prentjie, want as jy al die betekenisse van hierdie woorde by mekaar sit, dan beteken die prentjie wat Abba Vader vir ons skilder, it was a donkey that took him to the place of burden, to bring redemption which became the portion in the house of the Father. Hierdie plek waar Josef se bene begrawe moet word, alles 'n prentjie van ons verlosser, wat 5 dae voor hy gekruisig is, op 'n donkie Jerusalem ingery kom, almal gooi palmtakke voor hom neer, en sing Hosanna, Hosanna, soos wat hy inkom na a place of burden. 'N plek waar hy my en jou las op hom sou neem, sodat ons 'n deel of 'n porsie het in die huis van ons se Vader. Kan jy sien hoekom dit vir Josef so belangrik was? Kan jy sien hoekom dit vir Josef so belangrik was dat hulle sy bene moet saamneem? Met ander woorde, Josef het die belofte wat Abba Vader vir Abraham gegee het, verstaan. Josef het verstaan dat hulle verlossing lê nie in kortstondigheid en die vleispotte van Egipte nie, maar in die belofte van Abba Vader. Ja, maar Goshen, wat beteken drawing near, in Egipte was Abba Vader se voorsiening toe daar droogte was reg oor die wêreld. Hoe kan Abba Vader se voorsiening en seëninge verander in slawerny? Hoe verander dinge so dat dit wat eers Abba Vader se voorsiening was, jare later in slawerny jou kom bind het? Soveel so dat Abba Vader vir Moses stuur om die Israeliete te kom verlos. Net so vandag, hoe kan dit wat Abba Vader ons mee seën, ewe skielik omdraai in iets wat my vasbind in slawerny? Abba Vader se woord leer ons, die oomblik wat jou fokus verander van die een wat seën na die seëninge toe. Jy sien, op 'n stadium het hulle gesê, dis alles te danke aan Abba Vader dat ons hier in Goshen bly. Hy het ons gered in hierdie droogte. Alle eer aan Abba Vader. Paar jaar later is dit ons harde werk. Dis my harde werk. En dit gaan nou so goed met ons hier. Jy sien, want ek werk so hard. Jy sien, die vyand kom stelselmatig en hy maak ander dinge belangrik as allereers die koninkryk van God. Tabernakelskind van Abba, wat is jou prioriteit vandag?
Want sien, vandag is dit ook so. Ons werke, ons dinge wat ons doen, raak belangriker as tyd en afsondering by Abba Vader. TV raak belangriker. My familie, my natuurlijke familie raak belangriker as my geestelike familie. My tyd en my tuin raak vir my belangriker as tyd waar ek as gemeente by mekaar moet kom, soos wat Abba Vader sê in Hebreërs 10 vers 25, moet nie versuim om die samenkomste by mekaar te kom nie. Dinge raak net vir my in die wereld te belangrik. Ons spandeer meer tyd op Facebook as in Vader se woord of in gebed. Nie, en die vyand weet precies hoe om ons te bind in slavernij, en as ons nie wakker is nie, en daadwerkelijk daarin werk nie, dan vra ons 'n paar jaar later, maar hoe het ek so ver van Abba Vader op beweeg? Hoe kon gebeur dit? Dis wanneer ons die seëninge najag, en nie Abba Vader se teenwoordigheid en alles nie. Met ander woorde, ek nader Abba Vader vir die seëninge, en as ek die seëninge ontvang, dan los ek die verhouding. Smaak amper met Abba, soos ons maak met die ATM. Ons hardloop na die ATM toe in nood en vir kontant, dan trek ons die geld en vat die pad, tot ek weer die ATM nodig het vir kontant. Nee, Abba Vader is die lewende God, soek een verhouding met jou. As ons een verhouding is met hom, dan gaan hy saam met ons oorals, waar ons gaan, en die seëninge word nooit belangriker as my verhouding met hom, soos ek saam met hom wandel nie. Sy teenwoordigheid in my lewe, en dat ek hom in alles kan ken, is belangriker as die seëninge. Jy sien, toe hulle in Goshen kom, bly het, was daar al reeds 2 jaar droogte. So hulle het net 5 jaar in Goshen gebly tydens die droogte. Die vraag is, hoekom het hulle nie na die droogte teruggegaan nie? Het dit dalk net te lekker geraak daar? Het die wêreld nie net te lekker geraak nie? Net nog 1 aand. En 1 aand het net nog 1 jaar geword. En 1 jaar het net nog 10 jaar geword. En 10 jaar het net nog 100 jaar geword. Met ander woorde, soos wat hulle gebly het in Goshen, het die vleispotte van Egypte net te belangrik geraak. En so sink hulle droom van vryheid in Abba Vader. En Abba Vader het geweet, al jare voor die tyd, vir Abraham het hy dit gesê. En net so los ons die droom wat Abba Vader vir ons het, vir kortstondige plesiertjies of vir wereldse gemak. Hoekom nie vashou en soek vir Abba Vader se wil en sy droom vir jou lewe nie? Nie Josef nie, nee, Josef hou vas in Abba Vader se verbond met Abraham en sê, as jy trek, vat my bene saam. Die oomblik as ons fokus van Yeshua afhaal, dan val ons soos Petrus in die water en dan kom bind die vyand ons in slavernij. Dit is soos die man wat sy werk verloor het, wat elke Sondag kerk toe gaan en na elke Bybelstudie toe gaan en vir almal vra om saam met hom te bid vir werk. Maar die oomblik toe hy 'n werk kry en dit finansieel goed gaan, toe raak hy so besig by die werk dat hy nie meer Bybelstudie of kerk toe gegaan het 1 jaar later nie. Net so werk dit ook in die kerk. Abba Vader gee byvoorbeeld vir jou die gawe van bid en tale. En die woord sê, dis die gawe van die gees, nêrens staan daar, dis jou taal nie. Die gawe is tot glorie van Abba Vader. En 'n paar jaar later skuif jou fokus en jy loop spog by almal oor jou gawe, net om vir almal te wys op watter geestelike plek jy of vlak jy is. Met ander woorde, jou fokus verander na die gawe toe en wat mense van jou dink, en jou fokus is nie meer Abba Vader se teenwoordigheid in jou lewe nie. En die oomblik wat jou fokus na jouself toeskuif, is dit hoogmoed wat in jou opstaan, en dan kom bind die vyand jou in slavernij. By Josef het dit nooit gegaan oor Josef nie. Toe Farao hom uit die tronk gaan haal het, toe sê Josef, Abba Vader sal jou droom ontleed. Dit was nooit Josef wat Farao se help nie. Nee, Josef was net die instrument, en Josef het dit verstaan. Josef was net die instrument in Abba Vader se hande, en daarom sê Josef, Abba Vader sal jou drome ontleed.
Zelfs toen hij tweede in bevel was, was zijn positie nooit belangrijker als Abba Vader zijn verbond met Abraham. Nie. Die oomblik toe die Israelitische focus die seëninge word, toe kom bind die vijand hulle in slavernij. So die vraag is, tabernakelskind van Abba, waar is jouw focus? Is jouw succes in Egypte of in die droom en belofte van Abba Vader? Is jouw succes in Egypte of in die belofte van Abba Vader? Die keuse is jou nou. Kom ons bid saam. Onze machtige Vader, Papa God, dankie vir u woord. Vader, u is die skepper van mijn hart en ek loof en ek prijs u. Vader, was my met die waterbad van die woord. Kom, was my gedagtes en wijs my of daar enige iets is wat belangriker is in my leven. Vader, vergewe my dat sekere dinge meer my tyd steel as tyd by u. Vader, ek soek jou allereers u koninkryk en rig my focus op u. Ek smag na meer en meer van u. Want ek love u teenwoordigheid. I love your presence. Dankie Vader vir u goedheid en guns. Ek bid het alles in Yeshua Messias se naam, die Seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy shalom dag hê. Shalom.